What's going on in Sudan? Only one still water bottle left. This is the one and only one, and everything is empty now. Basic necessities are running thin in the Sudanese capital of Khartoum as paramilitary forces battle Sudan's army for control of the city. This is our new normal now. At least 97 people have been killed so far, with another 365 wounded, despite residents being told to stay indoors for a third day. Everyone is trying to escape the city, and thus bus is going to Madani, which is south of Khartoum. For now, the two sides agreed to a temporary ceasefire, with the clash boiling down to a feud between two army generals over plans to transition the country from military to civilian rule. Goeiemiddag kykers, ek glo en vertrou het gaan nog goed aan u kant onder omstandighede. U het nou vinnige uittreksel gesien, 'n kort video oor wat die gevolge alreeds is kort na ons geweld sien uitbreek het in Khartoum, die hoofstad van Sudan, in die afgelope 2 weke. Hierdie uitbreek van 'n oorlog tussen rebellegroepe, paramilitêre magte en dan die weermag van Sudan, wat nou in die strate rondreis soos u kan sien, het op die 8ste April het dit in aanvang geneem. Nou het u na 'n video gekyk van hoe vinnig in enkele week of dae daarna is daar geen voorrade meer op die rakke nie. Nou moet u jouself herinner aan die video wat ek 'n tyd gelede gemaak het, aan wat in die nuus was, toe die Amerikaanse ambassade, sowel as ander westerse ambassades, sowel as breëstroom media van Australië, Nieu-Seeland, Londen, Engeland, gesê het dat Suid-Afrika moet homself voorberei en solank addisionele voedsel bymekaar maak, kommunikasiestelsels bymekaar maak, veilige areas waarheen mense kan onttrek, ontruim, buite die stede identifiseer, het die Amerikaanse ambassade gesê, om maar enkeles te noem. Nou sien ons in Sudan, ek het nou maar die Engelse woord gebruik, het was vir my 'n beter beskrywing, in aanhalingstekens weer eens, hierdie is 'n wake-up call. Dis om vir u en vir my 'n voorbeeld te wees. Ek as brandwag kan u net waarsku. Ek kan u net adviseer. Ek kan net vir u uit my hart uit goeie raad gee. En die goeie raad kan ek net bou uit twee oorde uit. Die fisiese, vleeslike wat ons nou in Sudan sien, en die geestelike wat ons in die profesieë sien, wat ek in die oggende met u deel, en uit die woord, uit die Bybel, uit die profesie op toepassing van die tyd wat ons nou in is, op toepassing van Suid-Afrika, as ook dan die eskalasie van die 3de wêreldoorlog in die res van die wêreld. So dit is die doel van 'n brandwag, dis die werk van 'n brandwag. Ek waarsku, dan is u bloed nie meer op my hande nie. Ek gee vir u advies, uit die profetiese waarskuwing, vanuit die vooruitsigte wat die profete vir ons gee, sowel dan as die vooruitsigte van wat die fisiese en die vleeslike vir u gee, wat u nou net 'n kort 'n videoetjie gesien het, van in enkele dae, na so 'n uitbreek van geweld, van anargie, van chaos, soos wat generaal De Tooy gereeld verwys, is dit vir u duidelik hoe dit lyk. Dis logies, hierdie dinge is nie onlogies nie. Nou vir hierdie tipe van, ek wil vir u vandag ietsie meer byvoeg. Ons het altyd gepraat van 'n onttrekking of vlug. Jy gaan een van twee situasies hê. Jy gaan of onttrek, dit beteken jy het ver voor die uitbreek van geweld, of voor die uitbreek van geweld, het jy uit eie keuse pad gegee. Oom Siener het 'n baie mooi gesig daaroor. Hy sê hy sien hoe dat mense uit eie keuse na veilige areas gaan. Dan sê hy nogal in hakkies vrouens en kinders. Maar hoe dit ook al sê, uit eie keuse. Dis 'n onttrekking. Ek wil vandag iets kom byvoeg en ek sal dit ook so deurgee aan my leierskap vir die uitvoerende raad, sodat hulle dit kan afwentel tot op grondvlak. Wat ek wil byvoeg is ontruiming. Ek dink ons sit hier met 3 scenario's. Die eerste scenario is 'n onttrekking wat ons nou sien en nou beleef. Ons sien hoe dat mense huise koop in die Suid-Kaap. Ons sien hoe mense in die Noord-Kaap, in die Wes-Kaap huise koop, hier skuif, 'n skuif maak. Ons sien hier in my omgewing van der Kloof, De Aar, Philipstown, Oranje, die uitbreiding en die eskalasie en die mense wat inbeweeg vanaf die Transvaal af is geweldig. Appington, die hele gebied, die hele veiliger gebied
want ons moet hom nog eendag veilig maak, waar generaal De Tooy se rol natuurlik na vore sal kom, om dit veilig te maak. Maar Douglas, De Aar, al die ander dorpe, Kimberley en daai, en so meer, ek wil nie te veel dorpe noem en name noem nie, maar kom ons sê, baie, almal min of meer wes van die N1, om dit veilig en breedvoerig te hou. Nou jy kry mense wat nou al soontoe beweeg, en dis vir my 'n onttrekking. Dis 'n persoon wat sê, ek kan dit finansiëel bekostig, of ek kan dit nie heeltemal bekostig nie, maar ek en 4-5 gesinne het bymekaar gekom, ons gaan 'n huis hier, in 'n veilige omgewing, en ons gaan daar solank ons voor. Dis 'n onttrekking. Of mense wat nou al verhuis, wat dit kan bekostig, wat dit kan doen. Goed. Dan sou ek, wat ek by sal voeg van vandag af, is ontruiming. En ek dink dis die 3 keuses wat ons gaan hê. Onttrekking, ontruiming en vlug. Dis die keuses. Ek luister baie keer na mense wat sê, ag, ons kan dit nie bekostig nie. Kykers, dink u in Khartoum is daar gevra, kan jy dit bekostig om te gaan? U sien nou klaar hoe die vlugtlinge binne 2 weke reeds uit die stede. U moet een ding onthou. In Khartoum is dit 'n rebellegroep, is dit paramilitêre magte teen regeringsmagte. Daar's nie die polarisasie wat ons in hierdie land beleef het nie. Daar's nie opsweping wat ons in hierdie land beleef het, waar leiers van politieke partye, presidente van hierdie land, presidente, oppositieleiers, of van die oppositiepartye, se leiers, wat blaatant sê, alle probleme is die blankes se skuld. Al die probleme wat ons, die grootste sonde wat plaasgevind het, is Jan van Riebeeck wat sy voet hier aan wal gesit het. Ons het die grond gesteel. Daai polarisasie. Dink vir jouself, gaan u vrou en u kinders so veilig nog wees soos in Khartoum, wanneer die paramilitêre mag met 'n Land Cruiser in die pad afjaag, of 'n Nissan Safari, met een of ander 20 of 12,5 mm masjiengeweer, bandgeweer, agter op die bak, dink u vrou en kinders, gaan in daai omstandighede veilig wees, in 'n ontruiming, of in 'n vlug, want dis meer vlug, gekombineer ontruim. So die keuses wat hier gaan wees, is of jy vlug, of jy ontruim. Ek sal sê 'n ontruiming is wanneer jy soos 'n Natal situasie. Soos 'n Natal, wanneer jy sien hier is bedreiging, ek raak bekommerd, ek gaan nou ontruim. Soos wat die Amerikaanse ambassade nou, 2 weke na die 8de April, 2 weke na die 8de April, het die Amerikaanse ambassade gesê, hy skort sy aktiwiteite by die ambassade op. Hy suspend sy operations. Kykers, daai ambassade sit met masjiengewere. Daai ambassade sit met sekerlik 12,5 mm bandgewere. Breaking news overnight. A dramatic military operation in Africa to rescue U.S. diplomats and their families from the war-torn capital of Sudan. Nearly 100 people were airlifted from the U.S. Embassy in Khartoum under the cover of darkness and with the protection of more than 100 U.S. Special Operations Forces. 3 Chinook helicopters were on the ground in Sudan for less than an hour before flying the Americans across the border to Ethiopia. President Biden announced the successful operation in a statement and promised to help the thousands of Americans still in the country to the extent possible as Sudan slips further into chaos after 9 days of ferocious fighting. Of die LMG's, 762, 308, selle kaliber, bandgewere. Hulle sal sekerlik sit met 'n tipe van 'n missiel soos 'n RPG in daardie ambassades. Verstaan u hoe verdedigbaar is so 'n ambassade? Behalwe dat die gebou is om aanvalle, bomme, projektiele te kan hanteer tot 'n baie groot mate. Koelvaste glas, vensters, dik mure, sterk hindernisse tussen die straat en die gebou. Dis voorbereide, geboude konstruksies met masjiengewere, met sekuriteitspersoneel, met missiellanseerders, en hulle skort hulle operasies op.
En hulle verwyder, hulle evacuate. Ek sal die klips vir u insit. Hulle evacuate, hulle diplomatieke personeel, wat deur sulke masjinerie beskerm kan word. Waar plaas dit u? Wanneer geweld en anargie in Suid-Afrika uitbreek? Waar plaas dit u? U is in 'n uiters gepolariseerde situasie. Want u word nog steeds beskuldig dat u die ekonomie besit. Dis u skuld dat daar honger is. Dis u skuld dat daar so werkloosheid is. En ongelukkig, die swart massa sien en besef nie dat dit is 'n klein groepie elite wat hierdie geld en alles besit ten koste van die res nie. Dis nie. Hulle sien die veldleer as die bedreiging, as die probleem, as die sonnebok. So onttrek is mense wat nou al uitskuif na veiliger areas. Hier koop ongeag. Ontruiming, sou ek sê, is soos in Natal situasie, of soos in Kolini in daai Wes-Transvaal geweld wat ons gesien het, met Ottosdal, Sannieshof, Lichtenburg, Kolini, onthou jy, toe die vrou se huis ook afgebrand is, waar van die mense nie meer in die dorp wou slaap nie, waar die vrou van die man sê, my man, ek gaan nie vanaand hier slaap, daar's nie 'n manier nie, ek gaan by my vriendin buite op 'n plaas slaap. Dis Suidlanders se fase 1. Fase 1 is juis by 'n ontruimingspunt. Ek praat nie van die vlug nie. Die vlug is 'n ander punt, ons sal nou vinnig by hom kom. Die ontruimingspunt, soos in Natal, soos 'n Wes-Transvaal geweld wat ons gesien het, in die dorpe wat ek nou genoem het, soos daai Wes-Kaap geweld wat ons op die wynplase gesien het, waar die store afgebrand is, en ook van die boere en hulle vroue elders moes gaan slaap. Dis 'n fase 1. Hier's 'n ontruiming. Jou provinsiale leier sê vir u, dis nou tyd. Julle sê vir mekaar, luister, dis nou gevaarlik. Dis nog nie vlug nie. Jy ontruim na fase 1. Nou sien jy dit eskaleer. Jy's nou buite die stad of die dorp, wat lyk soos Khartoum, waar hierdie vegtende magte in die strate op en afry met masjiengewere. Allahu Akbar, DJ Laptan, Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. دي دبابتهم دي المدرعة حقتهم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Ek sidder om te dink wat gaan met u vrou en die kinders gebeur wanneer hulle in die straat in Khartoum, sal u sien op die videoklippie wat u gekry het, sal u sien dat hulle begin uit die stad uitvlug en beweeg. Maar daar's 'n goeie kans dat niemand van die rebelle of die paramilitêre magte of die weermag hulle gaan plan nie. Daar gaan uitsonderings wees, natuurlik. Hier gaan dalk nie 'n uitsondering wees nie. Wat gaan met u gebeur? U gaan miskien 'n uitsondering wees as u ongedeerd uit wanneer hierdie geweld in die stede, waarby die blanke gepolariseer is, vlug. Wat dink u is die kans dat hulle by daai hindernisse, by daai padblokkades, vir jou en jou kinders gaan sê, gaan maar net deur, ongeskonde. Kykers, ons is mos nie so naïef nie. Ons is mos nie so onkundig nie. En hierdie is 'n wake-up call, om vir jou te wys, hoe vinnig raak die voorrade leeg in 'n stad, hoe vinnig verval 'n stad in geweld en anargie. Hoe sien jy hoe die mense begin vlug? Hoe sien jy hoe dat die Amerikaanse ambassade sy operasies opskort? Hoe sien jy hoe hulle diplomatieke personeel wat hulle met swaar wapens kan verdedig as hulle sou wou, hulle personeel evacuate, ontruim, pad gee. Die vlug is die derde een. Daar het jy nie meer 'n keuse nie. Jy het nog 'n keuse by onttrekking, jy het nog 'n keuse by ontruiming. Maar by vlug het jy nie meer 'n keuse nie. Jy sal of deur honger, of jou voorraad wat opgeraak het,
of jou voorraad wat geroof is, en as jy nie aangerand of vermoor of verkrag is nie, ag jy jou geweldig gelukkig. En dis die 3 opsies. En hoe eenvoudig is dit om die Suidlander noodplan te verstaan in hierdie kort wat ek nou vir u sê. Fase 1 is die ontruiming. In plaas van dat die Amerikaanse ambassade vir die ambassadepersoneel sê, ons ontruim julle, sê Suidlander se provinsiale leier vir julle, lede van hierdie provinsie, lede in hierdie stad, ons ontruim nou na fase 1. Stabiliseer die situasie. En is nie gevaarlik vir u om nog werk toe te ry nie. Die fase 1 is nie so ver van u stad of u dorp af nie. Dan ry u werk toe, maar u vrou en kinders is nie vasgekeer nie. En wanneer u een oggend werk toe ry en sien, dit het geeskaleer, ek kan nie meer by die werk nie. Die werk het gesluit in elk geval, maar dit is besig om te eskaleer. Dan gaan ons na fase 2. Dis nog 'n bietjie verder om 'n veiliger afstand van hierdie eskalerende gevaar vanaf te staan. En soos ons altyd sal sê, op die kantlyn te staan, op 'n afstand te kyk wat is die gebeure. Want kykers, u en ek, moenie met ons vrouens en kinders en ons bejaardes dobbel in so 'n situasie nie. As u vrou en kinders daar buite het en u wil saam met 'n groep jong mense gaan kyk wie kan u help, wie kan u bystaan, kan u die Suid-Afrikaanse Polisiediens, is hulle nog gewillig om wet en orde te handhaaf, kan hulle nog, wat ook al die geval is. Maar plaas jouself dan op risiko. Ons is mans. Ons skuil nie agter rokspante nie. Ek is bekommerd, lyk vir my is baie vrouens agter wie baie mans gaan skuil. Want ek sien baie keer, en ons sien het nog al 'n gesig oor dit gehad, hy het gesê, die vrouens sal weer, soos by Bloedrivier, die sterkes wees teen die einde. Ja, ons het besonderse vrouens, die boervolk se vrouens. Maar goed, so, dan kan die man die risiko vat. Ons is veronderstel om dit te vat. So kykers, fase 2. Fase 3, het dit nog verder geeskaleer. Nou is dit nie net meer sê nou maar Johannesburg, of Germiston, of Alberton, of net 'n deel van Natal nie, dit het nou geeskaleer, dis nou die hele Witwatersrand, dit raak die hele Gauteng, dit raak miskien die Oos-Transvaal, Noord-Oos-Transvaal, Natal, hoe dit ook al sê, Oos-Kaap, ons weet hoe Siener praat ergens van, dit en dit gebeur, maar dan het die blankes reeds gevlug uit die Oos-Kaap uit. So hoe dit ook al sê, dan is jy by fase 3, fase 3 is nou al 'n redelike afstand, vir jou en vir jou vrou en kinders om veilig te wees, om te begin te besef, die kans dat ons gaan terugkeer normaal toe, gou en vinnig is nou nie meer so goed nie. Maar ons is nog nie nasionaal nie. Want dit het nog nie nasionaal of op so kapasiteit uitgebreek, dat ons 'n kode swart kan uitroep, waarin ons sê, nou gaan ons, vir die eerste keer, gaan ons nou na ons Noord-Kaap gebied toe. Generaal de Tooy sal op sy eie tyd werk met sy mense, want hulle moet in gereedheid kom. Maar jy moet baie mooi verstaan, die verdediging het nie daai fases van onttrekking nie. Hulle, wanneer generaal de Tooy vir sy mense sê, kom, dan moet hulle gaan. Ons het eers 'n fase 1, 2, 3 en dan eers bevind ons onsself in die Noord-Kaap, as ek dit so kan sê. Want dan het die situasie so geeskaleer. En dis hoekom generaal de Tooy sy mense dan in gereedheid moet hê, sodat wanneer u die Noord-Kaap inkom, hy al met 'n stabilisering en die integriteit van die gebied op 'n vinnige basis kan begin in plek sit, in samewerking met die veiligheidsmagte in daai gebied, SAPD, ek sê weet, die wat wil saamwerk in so tyd, wat nog bereid is om die burgers, en dis hoekom is hulle naam, Suidland burgerlike verdediging, die burgers in daai gebied, en ons is redelik seker, dat ons die polisie goeie steun kan gee, maar dis generaal de Tooy se dinge om te hanteer, hulle bestuur hulle beplanning, ek wil nie my uitlaat op 'n terrein wat hulle op spesialiseer nie. Maar verstaan, is 'n eenvoudige verhaal wat ek met u deel hierso. Maar laat hierdie Khartoum gebeure vir u baie duidelik, want ek hoor, daar's mense wat nog steeds sê, ek onttrek nie. Dis reg, jy hoef nie te onttrek nie, jy hoef nie nou 'n huis, jy kan dit ook nie bekostig nie, ek het, glo my, as daar iemand wat begrip is vir iemand wat nie geld het om iets te doen, is ek een van hulle. Ek het my situasies gehad op hierdie pad wat ek geloop het. Glo my vry. So ek verstaan dit.
Maar dan gaan jy by 'n ontruimingspunt kom, waar jy nog 'n keuse gaan hê, maar dit gaan klaar soos Khartoum lyk. Dit gaan klaar lyk soos Richard Bay, daai Noord-Natal, gebeure, Greytown, daai areas waar daai geweld uitgebreek het. Dit gaan klaar so lyk, maar in daai tyd het die Suidlanders of gewone volksgenote, wat onthou die noodplan is vir die massas gaan jou huis as 'n klein winkeltjie, want jy het mos altyd geld weens jou veldkleur, want jy het mos altyd kos weens jou veldkleur. Dis 'n Afrika tendens. Dis hoe dit gesien word. Al die kere wat ek Afrika ingery het, Zambië, Zimbabwe, Kongo, as hulle jou sien, moet jy net vir hom 'n paar sent gee by elke beheerpunt. Klaar, as jy hom nie gee nie, gaan jy daar bly staan vir 'n paar dae, as dit nie weke is nie. Klaar, enige wat Afrika in is, sal dit vir jou baie gou sê, en kan vertel. Kan dit vir jou in detail vertel. Ek kan 'n boek vir jou daaroor skryf. Ek het baie ondervindings gehad. So, hier is maar net 'n brandwagpleidooi by u, om te sê, moenie die onttrekking, as u hom mis, dis nog reg. Moenie die ontruiming mis nie. Want as u hom mis, gaan u in 'n situasie beland, waar die massas elke huis gaan plunder, op soek na 'n stukkie koekie om te eet. En as hy u daar kry, wat gaan hy met u maak? Wat gaan hy met u maak? En wanneer u wel dan sou vlug op so 'n laat stadium, dan loop u in 'n straat, waar u 'n haat teen u opgewek is, die afgelope 2 dekades. En dis nie 'n plek waar u wil wees nie. Kom ons leer uit hierdie les uit Khartoum uit Sudan uit. Dis weer 'n nuwe voorbeeld vir ons. En ek hoop dat hierdie waarskuwing vir u tog u lewe sal red, u kinders, u vrou, u in 'n beter posisie sal plaas. En mense, ek gaan afsluit deur vir u te sê, moenie kyk na koeltebome. Moenie kyk na hoe ver is dit nie. Jy kyk nie na dit wanneer dit oor jou lewe gaan nie. Wanneer ons gevlug het of onttrek het of ontruim het tot op 'n punt waar ons vermoë het, kan ons met daai vermoë weer die plekke gaan veilig maak waar koeltebome is, waar meer vrugbare grond is. Maar jy moet eers jou lewe daarvan afkom. Jy moet eers lewendig wees voor ons na enigiets anders kan kyk. As jy nie leef nie, help dit nie as ek gaan kry kos vir jou nie, want jy leef nie meer om die kos vir jou te gee nie. Jy moet 'n pragtige dag hê, sterkte en seën. En soos ek altyd sê, hou die blinkkant bo. Ons praat weer. Goed gaan. Totsiens.